Watter een van die volgende terme beskryf koolwaterstowwe wat slegs enkelbindings bevat? Die korrekte antwoord is B, versadig. Koolwaterstowwe is, soos die naam sê, koolstofatome en waterstofatome. Daar's niks anders behalwe koolstof en waterstofatome nie. En dan versadig. As 'n koolwaterstof slegs enkelbindings bevat, is dit versadig. Dit verwys na alkane. Nou wat ek dalk net kan byvoeg, as ons kyk na versadigheid, fokus ons slegs op die tipe bindings tussen koolstofatome. Alkane is dus versadig, want daar's net 'n enkel binding tussen koolstowwe. By alkene onversadig, want iewers gaan daar 'n dubbelbinding wees tussen twee koolstowwe, en alkyne presies dieselfde, want daar gaan 'n trippelbinding iewers op die ketting wees.